Reg, ons is hierso saam met Charl weer by Harde Kraaltjie. So ons wil vandag vir Charl bietjie, ons bring weer bietjie pap na Harde Kraaltjie toe. So ons wil net vir Purple Kush dankie sê, sy supplement besigheid gebaseer in die Strand in die Iberian Towers en te samewerking met Food for Hope, is 'n non-profit organisasie. Gaan ons baie in die rond en ons doen baie sulke projekte. Ons het laas hampers gedoen, ons doen vleis en ons doen baie baie sulke goed. So die pap is 'n baie lekker pap, is gemaak eintlik vir mense in Afrika. Dit is baie hoog in proteïene. Ek dink ek het jou gewys, daar's enetjie. Ons gebruik hom soos 'n milkshake. So die laaitie, die kindertjie, jy het twee kindertjies hierso. Hierso boetie. Ja, jy moet lekker spaal. En daar is vir julle water ook sommer. Soos ek sê, gooi net 'n bietjie warm water daar so, seun. Gooi net 'n bietjie warm water by en dan kan jy hom milkshake of maak hom soos 'n gewone pap vir hom. Yes, we'll do it. Alright. Thank you very much. Dit is 'n plesier. Lekker dag vir jou, man. Thank you, man. Blessings vir jou. Mooi gaan.